Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings op hierdie Saterdagoggend. Ek hoop dit gaan goed daar by u. Ek hoop dat u 'n mooi naweek het. Ons gaan voort met Kolosense 1. Vers 11. Mag God deur sy wonderbaarlike krag julle alle sterkte gee om in alle omstandighede geduldig te volhard. Mag God deur sy wonderbare krag julle alle sterkte gee om in alle omstandighede geduldig te volhard. Vriende, partykeer dink ek ons verstaan nie eers wat beteken geduld. Geduld kom van God af. Geduld in hierdie konteks van Paulus berus in die wete dat God besig is, dat God aan die werk is en dat ek in God se hand is. En daarom volhard ek, al gaan het moeilik, al gaan het zwaar. Kom ons vraag dat die Heere self ook daai geduld in ons harte indra. Amen. Vriende, kom ons bid saam. Heere Jesus, tydens die aardse lewe het jy nooit een keer mooi woorde as plaasvervanger vir dade gebruik nie. Vir al die mense wat ooit gelewe het, was u die enigste wie se dade die uitvoering was van alles wat u beloof en geleer het. U het nie weggeskram van betrokkenheid by die nood van ander en in woorde geskuil nie, soos ons so maklik doen. U, die woord, het mens geword en onder ons kom woon. Here, help ons om na u voorbeeld te lewe, soos die Vader u gestuur het om mens te word. Mens verander, so stuur u ook ons. Amen. Vriende, baie dankie. Mag u 'n regtig mooi dag hê. Totsiens.